Gemoedsrus deur Jesus se gesag. Storms woed nie net altyd buite en rondom ons nie. Soms is daardie storm binne in 'n mens. En die goeie nuus is dat Jesus beide aanspreek met dieselfde gesag en dit stil maak. Een van die voorbeelde om dit te onthou is toe Jesus en die disippels op die see van Galilea was en 'n storm losgebars het. Hy het geslaap totdat hulle hom kom wakker maak het van pure benoudheid. Hoor hoe antwoord Jesus hulle in Matteus 8 vers 26. Hy sê vir hulle: "Waarom is julle bang, klein gelowiges?" Daarna het hy opgestaan en die wind en die see hard aangespreek en dit het doodstil geword. Ons beleef almal een of ander tyd storms. Soos Wilma wat so enkele gelede weke moes uitvind sy loop al vir 6 maande met 'n gebreekte rugwervel en dis hoekom haar pyn so ondraaglik is. Dit kan finansiële druk wees wat jou in die nag laat wakker rol. Dit kan kommer oor jou kinders wees of oor al die goed wat so mal geraak het in die wêreld. Tog te midde van al hierdie storms nooi Jesus ons om nie net na die ruwe golwe te kyk nie, maar met hom te praat, op hom te fokus. Interessant bevestig positiewe sielkunde juis die beginsel van aandag. En dit is die herfokus van aandag wat hulle attentional deployment noem. Een van die mees effektiewe maniere om emosionele kalmte te herstel te midde van chaos. Nou wanneer jy vandag gestres voel, doen 3 dinge. 1. Sê vir jouself hardop of sommer hard in jou gedagtes die woord stop. Tweedens, haal 3 keer diep asem. En derdens, sê hardop of hard in jou gedagtes: Jesus, ek weet jy is hier. Maak asseblief die storm stil. Ek hoef nie bang te wees nie. Leef geïnspireerd.